Goeiemôre. Weer eens so groot voorreg om u te groet vanoggend in die naam van Jesus. Weet net vanoggend, hierdie woorde is vir jou. Jy moet hierdie woorde hoor vanoggend. Die opskrif van hierdie boodskap en wat ek voel die Heilige Gees op my hart gelê het en hy wat die klanke in my mond vorm, hy wat die gedagtes skep, om hierdie woord met jou te deel vanoggend, om jou te bemoedig vanoggend. Die opskrif daarvan is: jy uitgeput, is jy moeg? Voel die dae vir u lank? Loop u al sleepvoet? Voel dit of u die wêreld op u skouers dra? Weet jy wat ek wil vanoggend vir jou sê? Daar is iemand wat sê in Matteus 11 vers 28 en 29, hy sê die volgende. Die hy is Jesus en hy sê vir jou vandag: Kom na my toe, almal wat vermoeid en swaar belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, omdat ek sagmoedig en nederig van hart is, en julle sal rus vind vir julle gemoed. Jesus gee ons krag. Kom ons gooi al die swaar kry, die siekte, die leuns en die slawerny en laste af en neem die voorsiening van Jesus op ons. En ons loop in nederigheid en sagmoedigheid en ons verheerlik God terwyl ons loop. Jou moegheid, slawerny en leuns en siekte kry nuwe krag. Daar is skrif waar Jesus vir jou sê, jy, julle, almal wat glo, is tot enigiets in staat deur die Here Jesus wat julle die krag gee. Filippense 4 vers 3. Soek u dit? Glo u dit? Nou neem dit, dit is joune. Jesus gee dit vir jou. Pastoor Gary, brood en water, 5 minute woordgroete. Seëngroete. Ek groet jou in die naam van Jesus. Hardloop in die krag van Jesus en wees bly en vol moed. Amen.